geraak. Ja, ja, daai Anine was toe met pleister, sy was 'n baba. Sy was toegevang met die pleister, maar sy dit was gelukkig pleister. Dit was nie bakstene en goed nie, jy weet. Maar daar's baie sulke stories van mense wat nou net mooi toevallig die aand ook nou weg was om 'n rede, dit was vakansie natuurlik. Kyk, natuurlik 'n groot absoluut 'n groot bestuuring was Waverend huis, want dit was 'n huis vir ons nou kinders wat huislike probleme en goed soos 'n weeshuis. Maar in elk geval die kinders was almal die vakansie ook weg gewees, uitgeplaas. Dit was 'n absolute genade dat dit vakansie was. Want daai plek het in mekaar gestort. Die AMET het ons dadelik gekom met tente op die hele sport skougronde was tente goed in. En verder is daar mos nou maar opstaan, hy is opgerig en so en my skoonmense hier het in 'n opstaan, hy is lank gebly op die werf. En ag, hulle het omtrent 2 jaar of langer het hulle kon hulle nie in hulle huis in nie. Toe daar was maar redelike skade oor al nou 'n stuk stoor het mos ingestort. Ja, kyk, toe gaan ons nou skool toe mos nou. Nou moet ons van ag, dan sit nou soos ek sê in die stoorkamertjie toets dit en dan 'n tent het ons daar in so aan, jy weet, in nou stort reën dit toe nou vir 2 weke omtrent aan mekaar. Nou jy weet, oral is mos nou mense in tente en goeters wat nou verondrief is, jy weet. En is nat, dis 'n gemors. Baie van die mense so goed het sommer buite gestaan en so aan op van die meubels so goed. Dit was nog nie so baie, jy weet, diefstal en goeters soos nou hier gaan nie in. Jy weet, dit was net 'n chaos. Die mense half beginne moet verloor. Jy weet, gedink nie, jene, kyk, dit gaat nooit weer regkom. Jy weet, daai gevoel, depressie. Kyk, ek is soms as 9, toes ek nou die volgende jaar na matriek, en daai 14 April van my matriekjaar, sal ek nooit vergeet, toe was die tweede. Kyk, die kerk is gehou, daar by die skougronde, in die skousaal, maar kyk, toe kom die mense aan kerk toe. Ja. Ek sê vir jou, die soveel so dat die skousaal is te klein, ek het daar foto's wat ons so buiten kan die saal sit, en so aan, jy weet. Maar in elk geval, ons het nog matriek geskryf, ons was in die laaste klas, wat matriek nog geskryf het, in die oustadsaal, hoewel hy stikkend was. Of nou baie krake goed minstens gehad het, jy weet, soveel so dat hulle om toe nou gesloop het. So ons het eindelijk ons lewe gewaag om daar te eksamen te gaan sit te skrywe. Stel op Montroos, nou slaap ons nou allemaal so gesinne nou maar so by mekaar hier, so jy weet. Dis moest nou groot stoor, nou partij lee, een lee hier en die volgende so aan. En Johan hulle is nou, ons nou so bykie ouwer as ek, hulle lee nou buiten, hulle was so 4 wat so buiten geleed, so by die 4, hulle lee so die 4 so in een rij, in hulle slaapsakke. En die een sondagoggend staan ek nou vroeg op. Ek wil ons dankie vuurtjie begin stook en so aan. En ek het buite gesit. Daar by die vuur gesit. Hulle het nou hier geneem slaap so. Nou probeer die vuurtjie mekaar kry en hier kom 'n aardbewing. Dit was nou nogal van myself 'n ondervinding. Ek moet sê en ek het gesien hoe die berg daar teen die Witsenberg hoe daar weer 'n vuurtjie opkom. Dit was seker so, sê maar so 2-3 weke na die aardbewing. Maar daai vuur soos hulle so lê. Soos een man, dis soos net so, jy staan hulle, met slaapsakke al, net so, en die volgende nou drie in die stoors het hierdie kom, een na die ander, kom hier uitgehardloop, kyk, die stoor was van staal as best, maar nou, gebouwde muur, maar. Nee, ek was met die aardbewing, kyk, die aardbewing was 1969, toe werk ek dan al die, van ek getrouwd is, werk ek vir my pa, toe is ek al 9 jaar hier op erfdeel gewees. Ek was nou maar sommer so die voorman, die knecht, die alles. Maar nie te min. Ek kan sê, ons kinders is toe gebore ook in die woonstuis. Al 4 van hulle. Die jongste een was met die aardbewing 1 jaar oud. Toes ek hier aan daar op Mingerton by die tankplaas, dis waar ons die oefening gedoen het. En terselfde tyd, sommer hoe ons die tanke sal verdedig indien hulle aangeval word. Jy weet, daar is baie olie in die tanke gewees. Toe hoor ons die geweldige dreuning in. Hy het nie so erg geskit daar nie, maar het is die geweldige dreuning soos donder weer. En nou ja, want niemand geweet wat daar, maar allemaal storm toe buiten toe, die wat nou nie op diens is nie, storm toe buiten, toe besef die man en my, hulle dink is 'n aardbewing. Nou ja, toe besef ek, wat kan 'n aardbewing wees? Nou die eerste wat ek besef het, die was 'n aardbewing hierom, was daai volgende oggend, toe luister ek spring ook radio nuus, ek dink hulle 6:00 soggens nog die nuus uitgesaai. Toe sê hulle net, op Tilwag, Woelse en Ceres was die kwaai aardbewing. Nou, ons het maar die dreuning gehoor en dan die
geskit, so gerammel in die berge. En so. Dit was mos nou al die aand, so jy tannie al geslaap daai. Nee, nie was al geslaap nie. En sy suster was by my. En ons was beter om naadwerk te doen. Ek het voor die spieël gestaan en my rok aangepas. En toe tannie nou agterkom is 'n aardbewing, wat maak dan? Toe het ons maar almal uitgegaan in die huis uit. En sy suster en ons tweede dogter is pad af en ek weet nie hulle is weg nie. En ek soek en hulle is nergens te kry nie. Toe kom sy swaar met 'n kar op, toe sien ek maar hardloop hier onder in die pad, binne twee. Hulle het hoenders het gekekkel en die beeste het gebulk. Hulle weet ook mos nou nie wat aangaan. Nee, ons is van daar van nou as ons remhoogte toe. Daar gaan slaap op die gras. Nee, daai nag hulle onder in die werf geslaap. O ja, daar gesit in die werf, was nie geslaap. Al die werksmense het plaas toe gekom. Ja, die werksmense. Dit was eenaardig. Het allemaal rondom ons gesit. Een hele kring. Hulle die geweet, en hang die horrel aan my paal. Hulle het allemaal huis toe. Je weet nou, maar die baas toe. Wat gaan nou aan? En die eiendom wat julle gehad het, het enigszins iets stikkend geweest. Hoe was die toestand van die huis? Nee, wat ek sê, die hele daar een krank. In die hoeke van die huis. Was jy nie, die soos ook nog een krank? Ja, hier sit ook nog een krank. Een van die kamers ook nog so'n krank. Die huis is gebouwd door Italianers, Tweede Wereldoorlogse kruisgevangenis. Het hier die huis gebouwd. En die groot rede waar ons allemaal geloof, is dat hy vir elke vertrek het een konkret, of ons noem het een konkret beams, boop, al die mure om. Het dik konkret beam. En die mure by mekaar gehou, laat hulle nie so gegaan het. Dit is die rede waarom ek geloof definitief is, dat die boonstees is ook so gebouw gewees. Maar die konkret beam recht op die mure en op elke vertrek hoor. Nou konkret met yster versterk en klip van goed. Hy kon het nie kraak, of hy moes ingestorm, maar dit het nie. So ek geloof dit was die hoofrede is, omdat die gebouwe goed gebouw was. Die huise waar die meeste tot niet was, was die ook klipgebouwe en die kleisteen gebouwe. Maar die klippe, kyk, baie mense het sommer ou huise gebouw met klip, met klei tussenin. En daai geringste wat hy ding so maak, val uit mekaar heen. Ons het gereken die epicenter was, as ons moet vat, hier af Drosdijk toe is omtrent so 6 kilometer langs ons huis het en daar door die kloof so door die vallei getrek, door Tilbagdorp en daar oor Witsenberg, Ceresse kant toe. Dit het die slim mense gesê, die epicenter was daar onderdeur. Eindelijk die middelpunt epicenter was daar recht onder Witsenberg, daar kon jy sien om die wereld was uit mekaar uitgeskud, die berg self. Toe die mense nou die huis het kom, toe brand die hele wereld hier om. En niemand kan het verklaar nie. Het was algemeen gesê, allemaal het gedink, dis die oordeeldag. Dit moet so lyk by die oordeeldag. Nou ja, die rede soos ek net genoem het, het ek later verneem by 'n neef van my, klein neef eintlik, wat 'n geoloog is. Hulle reken dat in die grond is metaangas, met ou verrotte materiaal van die eeuwe en eeuwe so goed wat hulle geleed. En van die met die grond het krakies ingaat as gevolg van die skudding. En hulle het en toe sê die neef van my die geoloog dat dis die rede wat so is, die klippe vonk maak. Want as klippe te mekaar kap, dan maak hulle ons maar vonk. Het hulle daar die metaangas aangesteek. En dis waarom die ding so onmiddellik gebrand het. Want het was vir my ongelooflik geweest. Ek het aan die berge geken, ons het as kinders dan baie daar rondgeloof. Toe ek daar die nieuwe kloof kom, toe is die hele vallei onderroep. Dit het my, ek het aanvanklik geding, maar alles brand. Onder die gebouw en die lood. Ek kan nie onthou, daar in die nieuwe kloof, kan ek onthou, het ek wel krake in die pad gesien. Nie groot krake nie, maar waar die teer krake gemaakt het. Ek het maar daarna besef, die oude Drosdijk bijvoorbeeld, die ou foto's bestaan nog, ek dink aan die museum is daarvan. Moes ek ons politiehoof, ek was by die politiekantoor aan om met hom te gesels, want hy is toch die ou wat nou een bevel is van dinge wat hier gebeur. Toe stel hy my is op die skoolplein. Nou toe ek op die skoolplein kom,
Toe sien ek hier sit 'n helikopter, het al kom land van die kasteel af van die Kaap af, wat toe al militêre mense gebring het. Ek dink nie daar was toe al tente nie, want het was nog te gauw. Vragmotors en goed moes die tente nog bring, die malle was bezig in elk geval om tente. Ek is meneer Abram Jacobus Andreas, geboren in 1936. En waar het jy gewoon voordat die aardbeving in Tulbagh gebeur het? Het tijdperk waar die aardbeving gebeur het, het ek op Steintal gebleven. En hoe oud was jy in tye van die aardbeving? Ik was hoe plus mis het, 31, 33 jaar oud. Nou verduidelik en beskryf vir ons, hoe het oom die aardbeving ervaar? Die ervaring het op die aand voordat het gebeur het begin, want daar was so 'n training in. En dat als maar ons het rechter gedink, hulle het vir Nieuwe Kloof pas gemaakt, die tyd, en toe hulle baie dynamiet en allerlei goede daar geskiet. Ek kan u verseker, dit was chaos met die wakker skrik van die aardbeving. Het was alles in ons slaap. Daar was we eerst waren gul en een paar lelijke woorden, koeders gepraat. En op die achter interesseerde die vrouw van mij, maar deed die stiek in lucht op. En dat voelde zo. Daar is niks. Wat het gebeur? Ik zei, ons kan niet nou vragen beantwoorden. Ons moet nou proberen, ik kom een plekje krijgen. Ik kan niet verzeker, die huis is platgevallen. Hij was op. Ons is bij een feestertje die is plus minus 600, 700 feit. Daar was niet glas in, die was nog in die oude tijd. Het is net die houtpaneel aan die buitenkant. Ik heb die feestertje op. Nou, daar het die probleem met jy begin. Want het is moeilijk om nou daar die massa en alle benodigdhede deur die venster te kry. Dit was baie moeilijk. Maar ten einde laatste is die deur en op die achterkant het is soms buitenkant afgevat. Toen was nou buitenkom. Dit is mense wat praat. Dit is mense wat families roep. Dit is mense wat vraag, buurman, waar is jy? Wat is gebeur? Dit was die meeste wat op die aand gevra was. Wat het gebeur? En ek dink, niemand het in die selde nacht nog gesê, maar dit was een aardbeving. Sê die grootman, maar om Ismail Abrahams, sy familie is nog hier nie. En hy het op die laagste punt van ons woonbuurtjie gebleven. Ons manne wat nou so tussen 25 en 30 jaar gewees het, ons het toe die plek storm geloop en gaat kyk. Ons daar kom, toe sê die vrou se naam is Antigurti Abrahams, jong Avi, ons dochter leen nog hier onder die pijn. Waar is oom Ismail? Hier in hulle slaapkamer. Dit was een kliphuis, hy is met klip gebouw. Ek kan nie verseker, die vier mure net so opgegaan van mekaar. Alles wat boop was, het afgesak. Nee, op die vloer. Ja, maar ons het toe daar begin graven, toe ons die klei afkreeg, toe sien ons maar daar. Net soke dalk, populierbalke, wat die solig vasthoud, toe sien die wat die is. En wat nou, toe moet ek huis toe hardloop en die saag gaan haal. Toe sy balke afsaag, vraag aan hoeveel haar naam was Lily. Lily, waar is jy? Lily, wat maak jy? Lily, die jou uit. Sy gie daar maar elke keer aan. Dit was maar seker een paar minuten of minder, wat ons dat gedoen het. Want so ver, ons wou graag al lewe red. Ons het oop, en ons het vaar uit. Daar was so lekker kaal vlak, lekker grasies en goed, ons het daar aan neerle. Sy het ekske so 10 minuten, toe sy nou eers bevry is. Toe sê sy, Heng Avi, my kind leen nog aan onder die groep. Hulle van is kreeling, ek dink het is die eeuwens opgeplak. Sê vir jy, ons is terug, en ons het die kindje gaat graven, toe ons daar uit het, toe het ons iemand van die stad
wat haar gekuier het. Sy was een verpleegster. Maar het was een hele distantie wat sy moet komen. Kinders al lang onder. En sy het nou alles toegepast. Maar de verpleegster nou weet om te doen. Maar die kind is toe klaar gesterven. Toen ons nou weer bij die groep kom. Nou ons was allemaal bij ons positieve. Toen zien ons maar heerlijkheid. Ons is moest bij de kamer gekleed. En ons is was nou op steenhaal, ons is was nou niet ding waar iedereen. Dat is nou een probleem. En ons het een heerlijke tannie daar gehad. En rijdt. Ik was nou een jongere man. Man kan nou niet alle andere uitlatings maken. Hij heeft gehoord, hij heeft gezien het, hij beleeft het niet. Maar ons moest zo'n plan maken. Toen zei hij, vrouw, maar daar hang kleren wat ik gestaan gevast op die draad. En ons het gewoon vannacht moet doen. Toen ze daar kom was met die kleren terug. Ja, niet meer. Alles. Nou, ik kan niet meer zeker dat hij vrouw was gemiddeld. En ze was gemiddeld. En als hulle die rokkie voor aftrek, probleme achter. Als hulle die rokkie achter aftrek, probleme voor. Dit het ons genoop om iets anders te doen. Toen kom my oom, kan die skippers daar met de stripsak aan. En ons het die stripsak daar uit mekaar het geskeer. En so om haar lichaam gesit. En dit het me met de spijker vastgesteek. En ek kan u verseker, daar die kleren draag het vader hele dag gereed. Want ons het niemand in ons huis ingegaan. Daar weke het ons gehoor, maar daar is een ramp voor ons gestig. En ons sal nou in die toestand, sal ons nou gehelp word. Dat 3-4 jaar gevat. Maar, ek wil sê, ons toekomst was vir ons baie duister. Want die algemene municipaliteit wil hè, ons moet daar pad gee, ons moet in Tilburg kom bly. En ons was mense wat daar so landerie geheer het, ons het tuine geheer, en ons was baie selfstandig, en ons het beslis geweier. Ons het toe voorlopig eers die weermacht in voor steen te gebring. Ons het daar so 6 maanden een jaar in geblei. 6 maanden, een jaar het ons daarin gebleven. Toen was ons een sangokkie opgeslaan. Daar het ons omtrent 2 jaar gebleven. En ons het een reenstorm met vandaag gehad. Want die tente van ons afgewaai. En het was een oninacht. Alles is nas gereend en allerlei dingen. Op die dag toe besluit om voor ons sangokkies te maken. Maar ek moet tussen hakkies sê dat die regering self was bybelsam. As hulle nie vir ons daar bystand gegee het nie, ja, dan was ons seker allemaal sieklik en klomp dergelike dinge.